Goeiedag geliefdes. Geliefdes, daar's baie mense wat die Bybel nie verstaan nie, omdat die Bybel verander is, nommer 1. Nommer 2, omdat die mense die Bybel op 'n natuurlike manier verstaan. Geliefde, as iemand die Bybel op 'n natuurlike manier verstaan, is dit baie eenvoudig om hy boodskap uit te bring. Is dit nie wat al die mense leer nie? Is dit nie wat al die gelowe leer nie? Jesus is doodgegaan op die kruis en hy het gesterwe vir ons sondes en hy's bo sonmaanster en hy sal terugkom. Daar was net een geloof. Daar was net een kerk wat dit teengestaan het, wat dit verkeerd kon bewys. Maar natuurlik gaan die wêreld dit nooit aanvaar het nie. Ons was die enigste kerk en dit is Christus. Net Christus het geweet waaroor die Bybel gaan. En daarom, geliefde, is daar net een geloof, daar's net een Here, daar's net een God en Vader, wat oor almal, deur almal en in julle almal is. Maar, geliefde, hier kom die probleem. Almal dink, hy's in al die mense. Nee, nommer 1, hulle weet nie eers wat mense is nie. As jy die Bybel lees, is hierdie nie 'n mens nie, geliefde, hierdie is 'n dier. Die mens is die gelykenis van God, want die eerste mens wat gemaak is Adam, en hy het gelykenis gehad van God. Hy is geskep na God se gelykenis. So daarom, geliefde, wil ek u net iets wys. Ek wil hê dat u moet begin geestelik dink. Ek wil hê dat u moet begin geestelik verstaan. Want ons God is gees en hy wil gedien wees in gees en in waarheid. Geliefde, as julle hom in vlees aanbid, is julle dood. En dit gaan ek vir julle wys. Ek wil net vir julle iets wys wat 'n struikelblok is vir die hele wêreld. Nie die gees nie, net die wat wêrelds is. Kom ek iets wys. 1 Johannes 4. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die anti-kris, waarvan julle gehoor het, dat hy kom, en hy is nou al in die wêreld. Geliefdes, moenie ophou om 'n teks te lees nie, lees partykeer net bietjie verder. Hy wat in julle is groter as hy wat in die wêreld is. Want die wêreldsmense glo in 'n natuurlike Jesus, daar's 'n natuurlike Jesus gekruisig, want hulle verstaan nie die konsep vlees nie. Jesus het in die vlees gekom. Kom, ek wil julle net iets wys, geliefde. Matteus 19 vers 5. Om hierdie rede sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Sodat hulle nie meer twee is nie, maar een vlees. Geliefde, as jy en jou vrou trou, of jy en jou man trou, word julle letterlik een vlees? Nou, as jy sê, dat die vlees wat die Bybel na verwys, is hierdie vlees, dan moet jy mos nou alles so opneem. Jy neem die Bybel vleeslik op, of jy neem die Bybel geestelik op. En dit is die verskil. Maar kom ons gaan bietjie verder, geliefdes. In Romeine 11 sê hy, vir sover as wat ek 'n apostel van die heidene is, verheerlik ek my bediening. As ek tog maar net my eie volk jaloers kan maak en sommige uit hulle kan red. Dis nou die Afrikaanse vertaling. Ek gaan julle wys hoe die Bybel verander, geliefde. Dis hoekom dit so gevaarlik is om 'n Afrikaanse Bybel te hê. En dis hoekom ek ook hierdie dienste in Engels hou. Maar kom ons kyk wat sê die Engels van Romeine 11. Ek het nou Romeine 11 Afrikaans gelees, kom ons lees Romeine 11 in Engels van die 13de versie af. For I speak to you Gentiles, inasmuch as I am the apostle of Gentiles, I magnify my office. Klaar verskil, né? If by any means I may provoke to emulation them which are my flesh. Hulle is my vlees. And might save some of them. Hulle wat my vlees is, hulle wat my liggaam is. Sien u die verskil tussen die Afrikaans en die Engels? Kom ons gaan bietjie verder, geliefde. Ons lees Efese 5.
van die 29ste versie af. Want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is die lede van sy liggaam, van sy vlees en sy bene. Geliefde, is ons sy vlees en sy bene letterlik? Dieselfde as 1 Korinte 12, geliefde. Julle is die lede aan die liggaam van Christus, in lede afsonderlik. 1 Korinte 12, 27. So julle is die lede. Is jy 'n vinger? Is die ene vinger en die ene hand en die ene oog en die ene neus? Nee, geliefde, dis sy vlees. Dis sy denke. Want as ek en my vrou nie getroud is nie, voor ons getroud word, dan dink sy haar manier, ek dink my manier. Nou word ons een vlees. Kom ons kyk geestelik daarna, want die Bybel praat nie van 'n natuurlike man en 'n natuurlike vrou nie, geliefde. Kom ons vat Johannes 4, waar Jesus vir die Samaritaanse vrou sê, gaan haal jou man. Sy sê, ek het nie 'n man nie. Hy sê, jy het reg geantwoord. Jy het al 5 mans gehad en die een wat jy het, is nie jou man nie. Met ander woorde, geliefde, ons moet die regte man kry. Ons moet die regte man en die regte vrou kry. Ons moet versoen word. Dis hoe Jesus gebore is. Jesus is gebore in Maria, in die gedagte, in die verstand. En dis nie die siel nie. Maria sê, my siel maak groot die Here. My soul doth magnify the Lord. So die siel is nie Maria nie. Die siel is God se gees. Maar Maria is die mind, daar waarin Jesus gebore word. Daar waarin die waarheid gebore word. En toe Maria geboorte gee aan die kind, wat in Bethlehem gebore is. Wat is Bethlehem? Die huis van brood. Daar waar ons brood breek, geliefde, daar sal Jesus in iemand gebore word. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Daar waar ons brood breek, sal hulle die weg leer ken. Hulle sal die lewe vind. Hulle sal die lig vind deur die breking van die brood. En dit is wat die liggaam van Christus is. Ons is sy vlees en sy bene. Hoekom? Want ons is in 'n eenheid, een gedagte, een sienswyse. As ek iemand getuig, as ek met iemand brood breek, dan word sy gedagte my gedagte. Die Christus in my spreek tot die Christus in hom. Dis hoekom Dawid sê, die Here spreek tot my Here. Die Here in u spreek tot die Here in my. Want ek het my inwoning in julle gemaak, die koninkryk van God is binne in julle. Lukas 17, geliefde. Met ander woorde, as Christus in my woon, dan gaan ek ook mos 'n Christus in u kan skep. En daarom toe Jesus gebore is, toe trou sy met Josef. Toe trou Maria met Josef. Met ander woorde, ons getuig iemand, ons leer hulle hierdie woorde. In Bethlehem, ons breek met hulle brood, totdat Christus in hulle gebore word, dan word hulle opgeneem aan die liggaam deur die priester, want die priester is die verantwoordelike persoon vir sy vrou, Maria. Maar jy's nie met hulle getroud voor die tyd nie, as hulle nog in ander gelowe is, en hulle het nog ander mans, wat nie hulle mans is nie, dan trou jy nie met hulle nie, nee. Dis hoekom Jesus sê, ja, die mans wat jy nou het, is ook nie joune nie. So daarom, geliefde, as jy die man kry, Josef, dan trou jy met die priester. Dan word jy opgeneem in die liggaam van Christus. So dit kon nooit 'n fisiese geboorte gewees het nie. Dis onmoontlik, geliefde, vir 'n natuurlike maagd om 'n geboorte te gee aan 'n natuurlike kind. God het dit nooit so beplan nie. Hy sal dit nie so maak en dan teen homself gaan nie. Dit werk nie so nie. Maar as jy dit geestelik begin sien, geliefde, dan gaan jy dit begin verstaan. Daarom is dit so belangrik om die vlees te verstaan. Kyk jy, ek gaan hierdie 2 tekste ook in Engels vir u lees, geliefde. Dan kan u sien, hier are my, dis 2 Samuel 19. Ye are my brethren, ye are my bones and my flesh. Wherefore then are ye the last to bring back the king? And say ye to Amasa, art thou not my bone and
of my flesh. Wat is dit, geliewe? Is dit natuurlik? Kom ons kyk na Psalm 27, 'n Psalm van Dawid. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked, even mine enemies and my foes, came upon me to eat up my flesh, they stumbled and fell. Die wat my geestelikheid wou wegneem, die wat dit wat God in my geskep, onthou net geliefde, ons was dood. Ons is saam met Jesus gekruisig. Ons het saam met hom opgestaan deur die doop. Want die doop, geliefde, het my gedagte laat verander. Die doop, die afwassing van sonde. En daarom is ons deur hierdie badwater, deur die doop, om geestelik te word. Daarom sê hy, geliefde, gaan profeteer aan die doodsbenere, sodat hulle weer vleis kan aanneem en lewe kry. Is dit natuurlike doodsbenere wat daar lê, geliefde? Sit vir hulle vlees aan, sit vir hulle vel aan, blaas die asem van die lewe in hulle in. Is dit natuurlik, geliefde? Toe Jesus in die begin die asem van die lewe in die neusgate van Adam geblaas het, het hy 'n lewende siel geword. Dieselfde met Jesus, he breathed on him, hy het oor hulle geblaas en hulle die Heilige Gees ontvang. Hoe kan jy oor iemand blaas en daar ontvang hulle die Heilige Gees? O nee, God is so almagtig. Nee man, geliefde. Hy blaas die asem van die lewe in hulle neusgate aan. Hy blaas hulle met hierdie wind, die wind van leringe. Dit staan ook in Efese wat ek ook vir u sal quoteer. Hy het oor hulle geblaas, hy het hulle geleer, hy het hulle die waarheid gewys. Toe ontvang hulle die Heilige Gees, toe ontvang hulle die waarheid, toe leer hulle die waarheid. En daarom, geliefde, is dit ontsettend belangrik om die geestelike taal van die Bybel te verstaan. Geliefde, as jy nie die geestelike taal van die Bybel verstaan nie, is jy die vyand van God. As jy sê Jesus is 'n natuurlike wese, natuurlike mens gebore, en hy's natuurlik gekruisig, is jy die vyand van God. Luister hier, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. En dis nie hierdie vlees nie, geliefde. Want hierdie vlees gaan terug na daai aarde toe. Maar die vlees wat uit die aarde uitgeskep is, Adam. Die vlees wat uit die aarde uitgekom het, Jesus. Dit moet teruggaan. Geliefde, ons moet kruis toe gaan. En dan sal die vlees teruggaan na die aarde toe. En die siel sal na God toe gaan. Hy wie dit gegee het. Daar waar dit vandaan kom. Maar daai vlees kom van hierdie aarde af. Adam is uit die aarde uitgeneem. Was dit 'n natuurlike aarde, geliefde? Nee, geliefde. Dis die verstand. Die saaier het uitgegaan om te saai. En hy het die saad gesaai, die woord. Die saad is die woord. Lukas 8, Matteus 13, Markus 4. Want hulle het vir hom gesê, maar hoekom praat jy in gelykenisse met ons? Toe sê hy, aan julle is gegee om die verborgenhede van die koninkryk van God te verstaan. Die ander kyk, hulle sien nie, hulle hoor, hulle verstaan nie. Want ek hoor, daar is nou 'n groot bespotting oor die derde oog. Is jou derde oog oop? Geliefde, as jou derde oog nie oop is nie, gaan jy niks sien nie, wat ek nou vir jou gaan wys. Want hier is jou oog en hier is jou oog. Wat van jou derde oog? Wat 'n oog praat Jesus van daar? Hy wat 'n oog het, laat hom sien. Hy wat 'n oor het, laat hom hoor. Almal het oë. En ons kan almal sien. Maar wie kan die verborgenhede van God sien? Aan julle is gegee om die verborgenhede van die koninkryk van God te verstaan. Die ander nie. Hulle kyk, hulle sien nie. Julle kyk, julle sien. Want ek gee julle die geestesoog, die Heilige Gees, die Gees van waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie. Want hulle sien dit nie. Hoe sien jy 'n gees, geliefde? Hoe sien jy die Heilige Gees? Hulle verstaan dit nie. En daarom in jou hart sal jy sien. En as daai geestesoog oopgaan, wat die wêreld nie kan nie. En daarom ontvang hulle dit nie. En as jy die Heilige Gees nie ontvang nie, geliefde, gaan jy nie Jesus ontvang nie. As jy Jesus nie ontvang nie, dan gaan jy nie God ontvang.
Want een van hierdie kindertjies aanvaar my. En die een wat my aanvaar die een wat my gestuur het. En dis Vader. So daarom, geliefde, is 'n geestessaak. Kom ons gaan verder, want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur. Nou as jy sê, ja, maar kyk nou, daar stuur hulle Jesus in die sondige vlees. Natuurlik, geliefde, Jesus is Immanuel, God met ons. Met ander woorde, die lig in die duisternis. Want die woord wat God is, het vlees geword. Met ander woorde, as ek die Gees sien, dan word ek daai Gees. As ek die Heilige Gees ontvang, dan word die Heilige Gees mos ek, is dit nie? As 'n dokter my leer, word ek 'n dokter, is dit nie? As ek die lig van die Heilige Gees ontvang, en die lig van Jesus ontvang, as ek is die weg, die waarheid en die lewe, met ander woorde, as Christus sy inwoning in my maak, dan word ek mos dit. Ek word nou die seun van God. Want die Messiah red my. Iemand moet na my toe kom. Iemand waar die vlees lewend geword het, waar die woord hulle vlees aangeneem het. Nou kom daai persoon na my toe en hy leer my. Nou neem daai woord my vlees aan. Ek het vlees geword. Die woord het vlees geword. Hy het ek geword. Daai lig het ek geword. As ek 'n ingenieur is en ek leer iemand anders, dan word jy 'n ingenieur. As ek God het en God praat deur my, die woord, in die begin was die woord was met God, en die woord is God. As hierdie woord my vlees aanneem, dan word ek Jesus, want nou gaan God deur my skep. Geliefde, julle is die liggaam van Christus, my vlees en my bene. Hoe lyk dit anders? Hoekom kyk ons na iets natuurliks? Ek lees nou van die 4de vers af, sodat die reg van die wet vervul kan word, in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Moenie vleeslik bedink nie, geliefde. Hoor wat sê God. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. As jy vleeslik is, jy het God nie in jou nie, dan is jy vleeslik. Want die woord het nog nie jou vlees geword nie. Die lig het nog nie jy geword nie. Matteus 5, julle is die lig van die wêreld, geliefdes. God sê, ek is die lig van die wêreld. Maar nou sê hy, julle is die lig van die wêreld. Hy sê in Johannes 14, dis wat ek doen, sal julle doen, julle sal groter werke doen as die. So, kom ons gaan verder. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood. Geliefde, as jy dink aan 'n natuurlike Jesus, is jy dood. Maar wat die vlees bedink is lewe en vrede, want ek is die weg, die waarheid en die lewe. As Christus in my bly, en dis nie na Jesus se kruisiging nie, geliefde, dis voor sy kruisiging. Ek het my inwoning in julle gemaak. In Lukas 17, die koninkryk van God is in jou, geliefde. Wie bly in die koninkryk? God bly in die koninkryk. Kom ek vir jou 'n vraag vra, geliefde. Almal sê Jesus gaan kom op die wolke, of die dag as julle uit die vleis uit gaan, dan gaan Jesus kom en al daai goed. Natuurlik, hulle dink natuurlik in hierdie dag gaan 'n natuurlike Jesus kom. Geliefde, as die koninkryk van God in jou is, hoe kan dit natuurlik wees? Hoe kan daar 'n natuurlike God wees? Hoe kan daar 'n natuurlike Jesus is? Waar bly Jesus behalwe in sy koninkryk? Ek is die lig, die waarheid en die lewe. As ek die lig het, as ek die waarheid het, dan het ek Christus. Dan word ek die weg. As ek die weg verstaan, as God my leer deur die woord, en ek verstaan en ek leer wat die weg na God toe is, om die vleeslikheid te oorwin, want vlees en bloed kan die koninkryk van God nie beerwe nie. Nou leer ek hoe om die koninkryk van God te beerwe, en dit is wat Christus is. Ek is die weg, die waarheid, die lewe. Daar's nie 'n natuurlike Jesus erns nie. Daai Jesus kom deur die woord en hy neem jou vlees aan. Daai woord word vlees en hy wandel onder ons. Dis God, geliefde, Jesus, daar is nie 'n Jesus hier en 'n God daar nie. Hy sê, ek gaan na my Vader. Hulle sê, wys ons hierdie dinge.
Hy sê ek is in die Vader en ek is in julle, maar julle kan dit nie sien nie. Daarom sê hy, as julle my liefhet, sal ek aan julle manifesteer. Want julle kyk met hierdie oog, geliefde. Julle kyk natuurlik, hoor wat sê hy, want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede, omdat wat die vlees bedink, vyandskap teen God is. As jy vlees bedink en sê daar was 'n natuurlike Jesus, is jy die vyand van God. End of story. Daar is nie iets anders nie, geliefde. Jy's verantwoordelik vir jou eie siel. O nee, maar ek is 'n opsiener. O nee, maar ek is 'n priester. Ek is 'n oudste. Ons kan die heelheid weggebreek van ons af. Van wie af? 'n Kerk met 'n naam is nie 'n kerk nie, geliefde. Christus is die kerk. Paulus sê in Galate 1, ek verwonder my dat julle so gou afvallig geword het van hierdie evangelie, terwyl daar geen ander is nie. Want al kom ek of 'n engel van God uit die hemel en verkondig julle 'n ander evangelie, laat hom 'n vervloeking wees. Hy sê en ek sê weer, die sê dieselfde goed. Want die wat geestelik was, daar waar ons geestelik was in Christus, nou het hulle alles weggebreek. Nou het hulle weggebreek van daai evangelie af. Daar is net een, geliefde. Efese 4, daar's een geloof, een Here, een God, een doop, een Vader, wat oor almal, deur almal en in julle almal is. Nie almal nie, net julle, want hy sê in Johannes 17, hy sê, Vader, ek bid nie vir die wêreld nie, net die wat U my uit die wêreld uitgegee het. Dis al. En dit is julle wat geestelik is. Julle wat geestelik kan sien, julle wie se oog oop is. Die ander gaan hierdie goed nie sien nie, geliefde. Maar onthou net een ding. Jy kan bly waar die messes is, en jy kan bly waar almal happy en happy-go-lucky is, en hierdie verkeerde dinge, wat die vyand van God is, geliefde, maar jy's verantwoordelik vir jou eie siel. Daarom sê ek vandag vir jou, die dag as jy die vleisheid is, gaan niemand jou die rus instuur nie. Jy's verantwoordelik vir jou siel, en jy kan sê, nee, maar ek gaan nie na jou luister nie, julle hoef nie na my te luister nie, geliefde. Die Vader wat ek dien, is dit nie presies wat hulle vir Jesus sê nie, maar jy het 'n duiwel, nee? Die Jode, geliefde, niemand anders nie. Saulus, hy het gedink hy's reg, totdat die lig omstraal het. Nee, maar ons is al jare deel van hierdie geloof, ons is al jare besig. Toe hy vir Petrus sê, volg my, toe het hy net daar gelos. Wat is die nette, geliefde? Dis die blokke. Dis die net, hoe meer blokke daar is, hoe meer lede is daar, en daai blokke word vasgebind met liefde, die knope wat ons aan mekaar hou. En Petrus was besig om hy nette te herstel, om die liefde onder die lede, en in die Engelse Bybel sê, and he forsook his nets. Hy het sy verantwoordelikheid net so gelos, en hy het Jesus gevolg. En hy sê, kom, nou gaan ek jou 'n visser van mense maak. Moenie hierdie dogma ding om jou hê nie. Kom, laat ek jou 'n lewende God dien. Kom waar jy op die see van nasies kan loop. Kom waar daar lewe is. Want anderste is jy die vyand van God. Geliefde, moenie dink as die Bybel sê dat Jesus het in vlees gekom, dis hierdie vlees nie, asseblief. Hy het nooit in hierdie vlees gekom nie. Hoor wat sê hy? Ek wil net nog een ding vir u noem, geliefde, van Romeine 8. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees. As naamlik die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid. Hoor nou mooi hierso, geliefde. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Met ander woorde, ons kan God nie behaag. Hoor jy wat sê hy van die 7de versie aflees? Omdat wat die vlees bedink, vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Met ander woorde, geliefde, as ons sê die vlees is hierdie, Jesus is nou vleeslik gebore, dan sê ek, maar ek kan nie God behaag terwyl ek in die liggaam is nie. Is dit nie? Want dis wat hy sê. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. So as jy natuurlik dink aan hierdie liggaam,
is jy verlore. Dan gaan jy niks in die Bybel verstaan nie, en jy gaan 'n dogma vorm, en jy gaan 'n Jesus vorm wat nog vir jou moet kom, en jy gaan 'n Jesus dien bo som en sterre, of waar hy ook al is, en jy gaan nooit daai tempel word nie. As jy nie die tempel is nie, woon God nie in jou nie. As God nie in jou woon nie, is Christus nie in jou nie. Onthou dit. Jesus is God met ons. Al wat tussen hom staan, is die vlees. As God in my is die lig in my. Al wat my skei van God, is my vlees. My vleeslike gedagtes, my vleeslike sienswyse. Daarom gaan ons kruis toe. Daarom oorwin ons die vlees, laat net God oorbly. Al hoe ek kan opvaar, is om geestelik te word, die vlees te oorwin. Dit bly op die kruis agter, geliefde. So onthou, julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Maar as Christus in julle is, as Christus in jou is, geliefde, vir wie wag jy om te kom? Ek hoor hulle sê, nee, daar's 'n tweede koms, en daar's 'n wederkoms, en daar, as Christus in jou is, hoeveel Christus is daar, geliefde? Hoeveel heilige geeste is daar? Hoeveel Christus is daar? Hoeveel gode is daar? Daar's een God, daar's een Vader, en een Jesus, een geloof, een doop. Jy doop net met die Heilige Gees, jy doop net met die waarheid. Jy kan nie nou begin vlees doop nie, want dis die dood en vyandskap teen God, geliefde. Julle moet hierdie dinge verstaan, geliefde. Ek wil hier mooi vertel. Ek wil nie hê enige iemand moet my volg nie, dis niks met my te doen nie. Hoor my woorde, en dan sal u sien. Want die woord is God. As jy die vleisvate sien, geliefde, gaan jou siel skade ly. So daarom, geliefde, ons sal aangaan met hierdie. Ek is jammer, ek maak nie so baie Afrikaanse video's nie, maar hierdie is baie belangrik. Asseblief, luister hom oor en oor en oor, lees jou Bybel, geliefde, en kry vir jou Engelse Bybel ook. Sodat ek wil jou net vinnig, geliefde, ek wil jou net vinnig iets wys, hoe die Bybel verander is. Matteus 24, want oral waar die dooie liggame lê, daar sal die aasvoëls saamkom. Dis nou die Afrikaanse vertaling. Hoor hoe moet dit eintlik wees, geliefde. Matthew 24, for wherever the carcasses is, there will the eagles be gathered together. The eagles, sien jy 'n verskil tussen 'n arend en 'n aasvoël, geliefde? Wat is die eagle? The eagle is the prophet. Die een wat hoog vlieg en ver sien, die vrou in Openbaring wat die vlerke van die arend gekry het, die vlerke van die profeet, geliefde, en daarom kon sy wegkom van die vuil water af. Die arend is die profeet, nie aasvoëls nie. So wees versigtig vir hierdie goed. Maar dankie, geliefde, ek wil nie die video's te lank maak nie, maar ek sal nog Afrikaanse video's maak, ek beloof u, maar God seën u, geliefde, baie dankie.